Paar unieke eienskappe op die masjiene. Hulle is 27 cube groot. Wettig oor 'n skaal mag jy 20 ton payload oor hom uitdraai. Een van die baie groot unieke eienskappe weer eens, as jy kyk na die boukwaliteit van die masjien, is uitsonderlik. As jy kyk na die swaardiens chassis wat ons gebruik, die aste is trokaste wat ons gebruik. Jy sal sien as jy hier in die onderkant inkyk, sien hy 'n hidroliese remstelsel, maar hy kan ook oomgeskakel word na lugstelsel indien mens sou wou. Dan boonbehalwe die swaardiens chassis, trokaste wat ons as 'n standaard gebruik, baie swaardiens, sal julle ook sien ons teleskopiese silinders wat ons gebruik, wat ons in staat stel om 'n baie aggressiewe uitgooihoek te hê. En dan een van die ander goeders wat kliënte vir van ons vereis het, was die veiligheid van hulle personeel. Ons deure skenier aan die bokant. Julle sal ook dan verder sien het ons 'n sluit- en ontsluitmeganisme gemaak wat dan fisies jou deure vir jou sluit en ontsluit. So niemand hoef meer voor 'n deur te staan met levertjies in hulle kap nie. Hy swing dan outomaties oop en jy kan jou materiaal dan baie veilig uitlaai. Ons verkoop ook redelik van hierdie masjiene in die graanbedryf, as ook 'n lot van hulle in die aardappelbedryf.